Vanoggend dan ons laaste kuier saam in Filippense. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. En as ons vanmôre dan hierdie boek Filippense wil opsom, gaan ons dit probeer doen vanmôre en sê verander jou gedagtes. Sjoe, dis eintlik moeilik en tog is dit eintlik so maklik. Blydskap begin in ons gedagtes en denke. Hoe en wat ek kies om te voel, ek kan nie my hart verander nie, maar kan my gedagtes verander. God kan my hart verander, maar hy sal nie totdat ek my gedagtes verander nie. Dink gefokus. Vir my is Christus die lewe en om te sterwe is 'n wins, sê Paulus. So ek hoef nie toe te laat dat mense en omstandighede my blydskap steel nie. Fokus op Christus. Nie net fokus ons op Christus nie, ons denke is ook onder sy heerskappy oorgegee. Moenie jouself probeer verhef en eer najag nie. Vermy kompetisie. Wees nederig. Dis so sleg as Christen in die liggaam van Christus wedywer met mekaar. Dit moet met alles vermy word. Ons is almal een in Christus. Wanneer my en jou omstandighede rof raak, kry die wêreld 'n kans om my dop te hou. Al hoe jy regtig weet wat 'n respons is deur om te druk. Hoe sal die wêreld weet wat regtig in ons is? Wanneer ons gedruk word, so moenie kla nie. Ons is almal in 'n vuuroond, besig om getoets te word. Wat ons anders maak, is hoe ons daaroor dink en ons optrede. So wat is die hart van hierdie hele boek Filippense opgesom in twee woorde? Dink anders. En mag die Here ons help om in ons lewe anders te begin dink oor die lewe en sy plek in ons lewe. Wees bly en vind jou blydskap in die Here. Mag jy 'n awesome naweek hê. Die Here seën jou. Amen.